Goeiedag en welkom hier so by in ons Swartland. Ons is hier so by Growing Paper en ons gesels vandag met Nelita. Baie welkom hier so. Baie dankie dat julle kom kuier by ons. Dis 'n voorreg om hier so te wees. So Nelita, vertel ons, wat doen julle hier so by Growing Paper? Weet jy, by Growing Paper, ons is uit daarop om te herwin en terug te gee aan die natuur. So ons stel afvalpapier op by besighede en skole, enige besigheid wat basies belangstel om hulle afvalpapier vir ons te gee. En dan tel ons dit op, ons maak dit weer in 'n pulp en dan maak ons handgemaakte saadpapier en papierprodukte van die recycled papier. So dan die idee is maar net dat jy jou kaartjie kan plant of jou boekmerk of jou kalender, sien maar soos hierdie kalender se maand, as jy klaar vir die maand, dan kan jy hom gaan plant en as jy mooi kyk daarna sal dan nou blomme of kruie of groentesaadjies groei. Jo, dit is 'n baie oulike inisiatief wat julle geneem het. Dankie. Waar kom die konsep vandaan? Weet jy, die konsep kom van my vriendin Roxanne, wat die meeste brein is agter Growing Paper. So sy het eendag 'n troukaartjie in haar hand gehad van 'n vriendin en net besluit maar hoe sy nou die troukaartjie weggooi. Die trou is nou verby. Hoe kan jy eerder die kaartjie benut en iets doen daarmee as wat jy dit nou net in die trom gooi? En toe het sy gedink aan saad en papier en bietjie navorsing gedoen en gesien dit word in ander lande gedoen. En ja, sy het dit beproef en dit het gewerk en ja, dit het ons begin. Sure. In watse winkels kan mense julle papier bekom? So die papier is maar eintlik by ons te koop, maar enige ander produkte soos skryfbehoeftes en geskenke kan jy by is maar padstalle, geskenkwinkels, gesondheidswinkels, ja, sulke tipe winkels wat ons produkte verkoop. En dan doen ons 'n groot die groot mark in Suid-Afrika wat ons ook doen is maar korporatiewe goeders. Okay. Soos branded kalenders of branded boekmerke, coasters, besigheidskaartjies, notaboekies, sulke goed, ja. Okay, fantasties. En dan julle reeks van produkte, wat behels dit alles? So ons het die wholesale reeks, dit is dan nou aan winkels verkoop, waar dan nou skryfbehoeftes en geskenke is, en dan het ons die korporatiewe deel, wat ons baie vir besighede doen, en dan doen ons natuurlik troues, bietjie begrafnisse, en dan voer ons ook uit ons papier, maar ook klaargemaakte produkte vir ons uit oorsee. Sure. En die proses wat 'n stukkie papier nou deurgaan hier by julle, kan jy ons 'n bietjie meer verduidelik waaroor dit gaan? Of hoe die proses altyd werk? Ja, so die proses is dis net letterlik die afvalpapier wat ons vat en dit saam met water in 'n masjien gooi. Hy kap hom lekker fyn tot dit in 'n pulp is. Dan word dit in 'n bad oorgetap en dan moet daar nog water bykom. So ons werk volgens sekere resepte. Omdat ons papier uitvoer, moet ons in sekere gramme papier lewer en dis baie keer moeilik om handgemaakte papier in sekere gramme te kry. Ja, dan werk ons nou maar met molds waar jy dan nou die pulp vasvang op die mold. Die ergste water loop deur die sif. Die papier word dan gevorm op hierdie mold en hy word dan oorgedra op 'n stuk veld of oorgerol op 'n stuk veld. Dan as jy nou 'n hele hoopie gemaak het van klomp papiere, dan gaan dit in 'n nat pres wat dan meeste van die water uitdruk en dan nou die vesels bymekaar bind. En dan gaan dit na die droogtonnel toe, ja, waar ons die papier een vir een in 'n rak weer oortransfer of oorplaas op glas, waar dit dan nou droog en van daar af as dit droog is dit sny, print, verpak, ja, tot dit 'n eindproduk is. Sjoe, dit is 'n baie interessante proses wat ek dink mense dink daaraan altyd. Hulle vat net hulle papier, hulle skryf dit op en hulle gooi dit weg. Om daai hele siklus van papier weer oor te gebruik eintlik. Ja. Want jy weet nie, dalk kan jy jou eie papier weer gebruik. Ja. Nou Nelita, hoe kan die gemeenskap help? Hoe kan hulle julle help? Weet jy wat ek moet sê, ons is baie dankbaar vir my is die gemeenskap wat alreeds vir ons verskriklik baie papier, afvalpapier voorsien. So daar's dan nog besighede is wat vir ons afvalpapier wil gee, dan sê ons dankie. Ons vra net dat hulle nie ander goed ook in die afvalpapier gooi nie. En dan soos glas of baie keer gaan dit deur 'n shredder en dan sny die mense bankkaarte tussenin op of wat ook al. Maar ons is nou besig met ons het al beproef met toiletrolletjies ook, die binnekant van die toiletrol, die brein, het ons beproef al om papier te maak, wat nou natuurlik brein uitkom, en nou stel die uitvoermark redelik belang in daardie tipe papier ook, so ons mag dalk nou vir ons
plaaslike mark begin vra vir toiletrolletjies om by mekaar te maak, ja. Daar sê jy het gehoor, Ja. toiletrolletjies. Hou Ek is hulle. nie bang, daar kom baie op. Nee, hoe meer hoe beter. Ja. So Nelita, hoe kan die mense julle in die hande kry as hulle enige van julle produkte wil aanskaf, as ook sosiale media's? Sosiale media is op Instagram en Facebook en op TikTok. Dis maar net Groundpepper-ZA dink ek. En dan ons webtuiste is www.groundpepper.co.za. Ek meen nou met tale baie. En dan ja, ons het 'n aanlyn winkel wat jy op ons webwerf kan voorraad koop. Mense kan by die fabriek kom koop. Ja, en op ons webwerf is ook 'n lys van die winkels wat dan ons produkte aanhou. Ja. Daar sê. Baie dankie dat ons vandag kon gesels het en dit is 'n voorreg om so oulike inisiatief hier onder ons neus te hê. Baie dankie vir julle. Daar sê. Voorspoed. Dankie. Tot sins julle.